Baie welkom op ons program Woord Aktueel. Ek vraag gereeld en ek wil nogtans terugvoer hê, as jy die program opwindend vind of jy vind dit nie opwindend genoeg nie, laat my weet. En laat my weet waaroor ons met jou kan praat. Dit is vandag vir my 'n voorreg om my en Subraan hier by ons te hê. En hy is 'n unieke man. Ek gaan nou sy getuienis vertel. Hy het die boek geskryf oor die lewe van Pierre Spies. En hy het 'n baie wonderlike skrywerstalent. En nou het hy 'n boek hier, die voorwoord deur Jannie de Beer. Maar sy boek is interessant. 'n Boer maak 'n plan, maar hy het 'n indeer nodig om het te verkoop. Dis eintlik wonderlik. Ons het nou die aand by Lewende Woord 'n manneaand gehad. BB manneaand, baie biltong, baie boere, en hy het kom getuig, en ek wil net hier met ons vertel, waar kom jy vandaan, en dis interessant, jy weet, hoe jy die Here ontmoet, dat mense wat luister, en wat jy, hoe jy begin skryf, ek weet ek gooi jou klomp vraag, maar praat met ons, die Here het jou gawe gegee om te praat. Ja, yeah, nou, die ding is, dat is baie interessant, omdat ons was 11 jaar in Nieuw-Zeeland. Ons het net teruggekom verlede december. En ons was op vakantie, nie om terug naar Zuid-Afrika te komen wonen. En als je een dier in Durban is geboren, of in Zuid-Afrika, is je niet een volle zwart mens, nie. Jy is een halve zwart. Maar omdat ik voor 11 jaar in Nieuw-Zeeland gebleven, ik is nu een volle zwart, all black. So, die Here het die race voltooid daar. En, ja, so ik was geboren in Durban en ons het naar Nieuw-Zeeland gegaan in het jaar 2000. Jouw ouders is al bij Indiër? Ja, al bij Indiër. Van Indië? Nee, ik is een vierde generation Indiër. Hoe, okay. Ja, en ik was geboren in een Hindu home. Mijn ouders was Hindu mensen en hulle het ons alles geleerd van Hindoeïsme. So ons was Hindoes en ik heb tot bekeer gekomen in de jaar 1994. Diezelfde jaar dat ons het onze democratie gekregen, heb ik mijn geestelijke democratie gekregen. Dat is baie mooi. Dat is baie mooi. En hoe heb je die Here ontmoet? Wat het gebeurd? As 'n Hindu, onder ons als Hindu mense, ons het baie gebede gedoen het. En een van die gebede, ons moet die honderds nekke afsnee as 'n offer vir die Hindu godde te gee. En ek was 18 jaar, omtrent 19 jaar oud, en al die jaar ons het dit gedoen, en dit het nie, dit het nie lekker met my gesit het. En ek het vir my ma gevra, ma sê vir my, hoekom doen ons hierdie gebed? En sy sê vir my, ons doen hierdie gebed omdat my ma het dit gedoen. So ek het my oma gevra, oma sê vir my, hoekom doen ons hierdie gebed? En dan het sy vir my baie krachtige woorde van wysheid gegee. Sy het my antwoord en sê, Mayan, ons doen hierdie gebed omdat my ma het dit ook gedoen. So baie wysheid daar. En so ek het geweet dat my pa se broer, hy was 'n Christen mens. En ek het hom gevra, oom sê vir my, hoekom doen Christen mense nie offers nie? Omdat in die Bijbel ek het gelees dat in die Oude Testament hulle het offers gedoen. Dan het vir my die Bijbel opgemaak en die woorde van Johannes 3:16 gelees. Omdat God so liefde vir ons gehad, dat hy het vir ons sy enige gebore seun gestuur, gegee. En dan het vir my gevra, sê vir my man, as God vir ons sy eie offer gegee in sy seun Jesus Christus, hoekom moet ons 'n ander offer vir hom gee? En dit was wijsheid. Dit was soveel wijsheid, dat hy het vir my een Bijbel gegee het, en ek het begin lees. En die woorde was net nie woorde nie, maar dit was levende woorde. En die Heer het met my hart gepraat, en ek het die sinnes gebed gedoen, en ek het Jesus Christus gevra om in my hart te kom woon. En wat jy hierdie Afrikaans leer praat, wat jy praat? Want jylle praat mos eindelijk net Engels. Ja, en na Durban praat jy ook nie Afrikaans nie. Nee, Durban Indiër mense, jylle praat nie Afrikaans nie. Maar toe ek na Nieuw-Zeeland gegaan het in die jaar 2000 en ons was daar. En you know, ons het baie van Zuid-Afrika gemis. En toe jy een Zuid-Afrikaanse mens ontmoet, dan ek het begin Afrikaans gepraat. So jy het Afrikaans leer praat in Nieuw-Zeeland? Wel, ek het dit in school geleer in Durban. Okay. Van standaard 1 tot matriek.
Maar ons het er nie beter die school gepraat het, omdat as jy Afrikaans gesels, jou vriende en jou familie sal dink dat jy is mal om Afrikaans. En ons ouers en ons ouder mense het vir ons gesê dat Afrikaans was nie ons taal nie. Dit was die taal van die oppressor. En you know, dat was baie politieke rede omdat ons nie Afrikaans gepraat het. Maar toe ek tot bekeer gekom het, ek het geleer dat you know, wat is verby is verby. En ook rugby. Nou, ek het PSP se boek geskryf het, ek het een voormalige All Black, Inga Tugumala se boek geskryf het, en you know, en die mense in Durban, op daardie oomblik, ons was nie trots op rugby nie. Rugby was nie ons sport nie. Ons sport was cricket en sommige kere soccer, maar nie rugby nie. Maar as jy na New Zealand gaan, daar die mense sal vir jou sê, ons godsdienst is rugby. En so ek het na New Zealand gegaan vir 11 jaar, en ek het rugby geleer en Afrikaans geleer. Dit is interessant. Nou, wat het jou gemotiveer om vir Piers Spies bijvoorbeeld te nader? Het hy jou genader of het jy hom genader? Nou, ek het hom genader en wat het gebeur was, ek was klaar met die voormalige All Blacks se boek. En voor die Wereldbeker in 2007, en ons was baie opgewonde omdat hy het so goed gespeel in die 2007 Super 14 finaal ja. Gespeel. En ek het vir al my maats in Nieuw-Zeeland gesê, hey, kyk na hierdie seun vir die Wereldbeker, hy sal so goed doen. En nou ons kyk na die Wereldbeker 2007 en ons sien dat PSP is nie daar nie. Dan het die commentaar gesê dat hey, PSP het bloedklotte op sy langs en miskien sal hy dood omdat hy is hy is baie sik. En op daardie oomblik het ek het die Here gevra. Ek het nie geweet dat Pierre was een Christen mens nie. En ek het die Here gevra, asjeblief Here, you know, seën hom en maak hom you know, goed. En in 2009, toe ek klaar met die All Blacks boek was, het ek in die New Zealand Christen Koran gelees, Pierre se getuienis. En ek het geleer dat hy was een Christen mens. So ek het met die All Black Inga Tugumala gesels en ek het vir hom gesê, hey, miskien kan ons een boek vir Pia gee. En so die All Black het die boek geteken en een boodskap vir Pia gegee het. En ek het die bille ek het met hulle contact gemaakt van New Zealand en ek het vir hulle gesê dat ek stuur een boek vir Pia. So ek het die boek vir Pia gestuur het en dan met een van die bestuurders van die bille gesels, Ian Schwartz. En hy het vir my gesê, Mayan, ons kom na Auckland, New Zealand in 2010 in April. Asseblief stuur vir my e-pos en miskien kon ons ontmoet. So dit is wat het gebeur het. In April 2010, ek het vir Ian Schwartz die e-pos gestuur het. En dan hy het vir my die inlichting gegee en ek het Pierre ontmoet. En die rest, die sê, is geskiedenis. En, maar ek het hom gevra en sê, Pierre, jy het so groot getuienis. En mense moet dit lees en... Die woord wat die Heer op my hart gesit het, mense vra, hoekom het jy sy boek geskryf het? Omdat hy so goed gedoen op die rugbyveld, hy het so groot lichaam. En ek sê vir nie, die woorde wat die Heer het op my hart gesit het, om Pierre te vra om sy boek te skryf was, in Engels die Heer het op my hart gesê dat, I am drawn to weakness. En as jy PSP se getuienis weet, en jy weet dat, daar was soveel dinge wat was vergeet met hom. En hy was sik met die bloedklots en ander dinge wat het gebeur in sy leven. En die dokters het vir hom gesê, jy sal nie rugby speel nie. Want ons weet nou dat dit nie die waarheid nie. En so ja, dit was die woord wat die Heer het op my hart gesit het. En ek het vir Pierre gesê dat hierdie boek is meer as rugby. Dit is meer as rugby. En dis hoekom dit is genoem, meer as rugby. Ek ken vir Pierre van hy 3 dae oud is. Ek en sy pa was saam in Sport vir Christus. So ek ken hom van hy sienkie is die hele pad. Dit is my wonderlik dat jy sy boek kon skryf. Ek sien jy het een hemp aan, H2O, wat eindelijk staan vir water. Wat beteken dit? Wel, in my bediening is dit hope to overcome. Hope to overcome. Ja, H2O. Dit is wonderlik. Ons benodig water om in die natuurlijk te bly, maar ek weet dat ons benodig hoop. Geestelike water. Dit is die ding, ja. Nou, Mayan, jy het een bediening, jy bedien rond en kan mense jou kontak as hulle wil jy moet by hulle gemeentes kom bedien? Ja, heel te mal. Hulle kan op my website gaan, hope2overcome.org. Ok, onthou, hope, H2O,
op die webtuiste en dan kan jy hom kontak. Ons sal ook onderaan die program jou telefoonnommer hê. Maar jy werk ook. Wat se werk doen jy? Ek is by Takkies, ek is daar. En you know, wat doen jy by Takkies? Wat se vak gee jy op? Ek is in die academic admin. So ons doen al die administratie by die universiteit. Wat was jou akademiese opleiding? Wat het jy gestudeer? Bachelor of Education. So ek het naar New Zealand gegaan en studeer BEd. En ik was onderwijzer daar. So, en dan van die onderwijzer, ik heb naar de universiteit gegaan en ik was, docent. Hoe? Ja. Dit is baie interessant. Nou, jij schrijft hier een boer maak een plan, maar een Indiër het nodig om het te verkoop. En jij kan uit twee boeken hier, wat beschikbaar is, zoals je inbel naar Kruiskijk toe, zal die boek voor jou stuur. Hij gaan dat ook teken. Maar nou, hier onderaan skryf jy en jy de rugbybal in jou hand, jy skryf hier kom een ding. Wat se ding praat jy van? Want dis een interessante boek wat jy geskryf het. Jy sê, Pastor Neville, toe ons naar New Zealand was, ons was daar en baie mense het vir ons gebel van Zuid-Afrika om te vra en hoe kon hulle naar New Zealand kom om te emigreer, Zuid-Afrikaanse mense. En die ding is dat, baie van ons Zuid-Afrikaanse mense, nooit dat ons terug is, hulle ook vraag vir my, hoe kan ons naar New Zealand gaan, of Australië, of Engeland, of de VSA. En ek sê vir hulle, julle moet weet dat die gras is nie groener aan die andere kant altijd nie. Ek wil net hê met dit weer herhaal. Jy weet, ek wil hê met hoor, die gras is nie altijd groener aan die andere kant nie. Jy was 11 jaar daar, as iemand jou nou terugnooi, sal jy weer teruggaan? Nou, ik weet nou dat ik moet hier in Zuid-Afrika blijven. En om jouw vraag te antwoorden, nee, ik zal niet teruggaan. nie hier die tijd, nie, omdat ik weet dat is een werk hier dat ons moet doen. En ons moet die Zuid-Afrikaanse mensen opbeer. Maar is het niet veiliger aan de andere kant? Nie? Ja, je kan dit sê. Maar die waarheid is dat, ek het in die boek ook geskrewe, dat my huis was nie ingebreek nie in Zuid-Afrika nie. Maar toe ek na New Zealand gegaan het, was my huis ingebreek. Toe breek hulle in by jou in New Zealand? In New Zealand. En ook my wallet was ook gesteel daar in New Zealand. En ek het die Here gevra, Here, hoekom? Ek het 25 jaar in Zuid-Afrika gewoon en niks het gebeur. Dan die Here het vir my gesê, jou vertrouw is nie in die sekuriteit maatskappij nie, jou vertrouw is nie in een land nie, jou vertrouw is in my. En dis wat ek sê vir die mense in die boek, dat ons moet weet, die waarheid is dat, ja, daar is misdaad in Zuid-Afrika, maar die waarheid is dat, wees vir my een land in hierdie wereld, waar daar is geen probleme. Daar is baie probleme. Nou, ek het my vrienden en my familie in New Zealand, het vir my vrou gebel en sê dat daar was een tornado daar baie nabij waar ons het gewoon en drie mense is dood. Dan verlede jaar was daar een earthquake en al die andere dinge. My punt, Pastor Neville, is dat ons, daar is probleme al rond die land. Ja, ons het probleme in Zuid-Afrika, maar ons moet nie die woorde van probleme spreek nie. Ons moet die oplossing wees. En ek sê dit in die boek, dat ons moet die woord van God gebruik om die omstandighede te verander. Ons moet nie al die tijd klaar nie, omdat as ons klaar nie, is daar nie geen glorie vir God nie. Dit is interessant, die Jode kom uit Egypte uit, 3 miljoen van hulle. Hulle loop vir 40 jaar in brom, en net twee gaan in die beloofde land in. Al die brommers gaan dood in die woestijn. So wat jy sê is so waar. Ja, en wat omstandighede is nie noodwendig beter in een ander plek is een ander plek. Die uitdagings is ooral. Ja, maar die Jesus het gesê, ons was beter toe ons in Egypte was. En daar diezelfde mensen was dood. Hulle kon nie na die belofte land gaan nie. En toe hulle daar was, hulle sê, ons is so springgane. Omdat hulle sien, so in die natuurlijk. Hulle sien dit nie met gees en geloof. En ek sê vir die mense dat, you know, ons moet nie klaar vir God, vir ons probleme. Ek sê, moet nie vir God sê hoe groot ons probleme is nie, maar sê vir ons probleme hoe groot ons God is. En ons het een groot God. Dit is baie mooi. Ek wil hê, jy moet regtig hoor wat hy sê. Moet nie vir die Here vertel hoe groot jou probleme is nie, vertel vir jou probleem hoe groot jou God is. Nou, Mayan, hoeveel boeken het jy al geskryf? Want jy het al van een paar mense een paar boeken geskryf en ek sien hier so, miskien moet jy ons vertel, jy het een vrou? Ja, ek het een vrou, ek het vier kinders. Jy is nie van hier nie, vier kinders al? Vier kinders, ja. Hoe oud is jy as ek mag vraag? Ek is 37. Jy
Ja, nee. Jy is getrou aan die woord, jy is vrugbaar, maar vermenigvuldig. Ek het 4 dogters en ek het gewonder, hoekom? Omdat na, toe ons na kerk gaan in Zuid-Afrika, mense sê vir my, en hulle sien my 4 dogters, omdat hulle kom by die kerk en hulle doen een paar verse. En dan hulle sê vir my, toe ek klaar is, en hulle sê, jy moet die FNB advertentie sien. En ek sê, wat bedoel jy? Nou ek weet, omdat ek het die advertentie gesien, en daar die man het omtrent 5 of 6 dokters. So ek sien nou die grap wat hulle maak. En jou vrou is sy, het jy haar in Zuid-Afrika ontmoet? Ja, ek het haar in die jeug in ons kerk ontmoet. Wow. En ja, so ons... So sy dien die Here ook? Yes. Dis wonderlik. Ons het terugkom nou na die boeke. Wat ander boeke het jy geskryf? Well, toe ek naar New Zealand gegaan het, ek was een sakeman in Durban. En ek was net 19 jaar oud toe ek die bezigheid begin het. En ek was diezelfde jaar dat ek tot bekeer gekom het. En ek het die Here gevra, omdat my ouders was nie Christian mensen nie, hulle was Hindu mensen. En ek het die Here gevra, asjeblief Here, sien my in hierdie bezigheid, dat my ouders sal tot bekeer kom. En die Here het dit gedoen. Sure. Maar ek was net 19 jaar oud en ek is Indier, maar... Toe ek in die bezigheid begin het, het my familie vir my een Chinese naam gegee. Hulle het vir my gesê dat jy is too young. Jy is too young. Jy ken nie van hoe my bezigheid te doen. Ek het nie geklaar nie. Ek het vir hulle gesê, ja, ek is too young. Misschien, ek weet nie te veel nie, maar ek weet een ding. Dat as ek my vertrouw in die Here sit, hy ken alles. En wat is onmoontlik met een man, is moontlik met die Here. So ek het die bezigheid begin en die Here het my soveel gesien, omdat my vertrouw was in hom. Mense vraag, omdat as dinge so goed met die bezigheid was, hoekom het jy na New Zealand gegaan? Ek was aankom met 4 wapen in die jaar 2000, maar moet nie bekomme wees nie, omdat ek het oorleef. En toe ek dit in die kerk... Waar het jy by jou werk of jou motor? Dit was by een maatskapie in Durban. Een man het my gebel het en sê ek, ek moet hom daar ontmoet. En toe ek wacht vir hom, dan was ek aangehou met een 4 wapen. En ek weet ek is in Zuid-Afrika nou, omdat in New Zealand, toe ek naar een kerk gaan en ek sê vir die mense dat ek was aankom met een 4 wapen, hulle is baie verbaas. Maar nou in Zuid-Afrika, ek gaan naar een kerk en hulle sit daar en ek kijk naar my en hulle sê net 1 keer. Ek is blij dat het net 1 keer. Maar die Here het met my hart gepraat het. En jy sien, as jy hindoe is, dan jy geloof in karma. En karma sê dat as jy slechte dinge doen, dan krijg jy slechte dinge. As jy goeie dinge doen, dan krijg jy goeie dinge. Maar ons weet dat dis nie die waarheid nie. Ons is kinders van die Here. En ons weet dat die Here kan dit alles gebruik om dit ten goede mee werk. En so ek het die Here gevra, hoekom Here het dit slechte ding gebeur het? En hy het vir my gewees dat hy wou dat ons moet naar New Zealand gaan. So ek het my bezigheid verkoop en ons het naar New Zealand gegaan. En my plan was, ek sal op die rente leef, die geld in die bank sit. En ek het begin studeer. Het jy jou bezigheid vir contant verkoop? Ja. Okay. Maar die waar was dat toe ek naar New Zealand gegaan, ek sien in my bankrekening, dat daar was geen geld daar. So ek het my procureur gebel het en vir hom gevra, wat moet ek doen? En hy het vir my gesê, Mayan, die enigste ding dat jy kan doen is dat jy moet terugkom na Zuid-Afrika. En New Zealand is nie een plek wat is baie nabij, dit is baie ver. Maar ek het geweet dat in die Bijbel dit sê in 1 Johannes 2:1, dat ek het een advocaat. Ons allemaal het een advocaat en sy naam is Jesus Christus. En ek het die Here gevra, Here, wat moet ek doen? Dan het die Here hierdie woorde op my hart gesit het. Alles wat ek jou in Zuid-Afrika gesien het, vergeet dit. Omdat ek sal jou niet opzien. En dis die woorde wat die Here het met my gepraat het in Afrikaans. Omdat Afrikaans is die hemelse taal. En ek is op pad hemel toe, so ek moet Afrikaans gebruik. Nou sê vir my, het jy toe ooit weer geld vir die bezigheid gekry of jy alles verloor? Alles verloor. Alles verloor. En dit het die bitterheid in jou hart gelos? Oh, baie. Ek was baie seer. Ek was baie seer. En hoe het jy daarmee gedeel? Wel, ek het die Here gevra en ek het gebed en dan die Here het die woorde vir my gesê, alles wat ek jou gesien het, vergeet dit, ek sal jou niet opzien. Nou, mense luister na dit en hulle sê vir my, man, jy het een groot geloof. En ek sê vir hulle, nee, ek het nie een groot geloof nie, ek het geloof in een groot God. En dis die groot verskil, Pastor Neville. Jy sien in die wereld nou daar, is alles op jou, jy sal dit doen, jy is die man, jy sal dit doen.
Maar die waarheid is dat je kan niet jou eigen self red nie. Jy is niet die oplossing nie. Jesus Christus is die oplossing. En dis hoekom ek sê vir die mense, daar was baie onsekerheid toe ons daar was in Nieu-Seeland. Maar ons het geweet dat met die Here is alles seker. Hy ken alles. Miskien ken jy nie wat die toekoms hou, maar jy ken wie die toekoms in sy hand hou. Ja, ja. En dis die belangrikste ding. In jou wandel met die Here, was jy by Bible College of het jy maar net self begin leer? Nee. Want jy sê, jy het die bediening vandag, is die bediening dat jy uitgenooi word om by plekke te deel, want die Heer het jou goeie sin vir humor gegee, en jy verstaan een bykie van die Afrikaanse kultuur, en dis wonderlik. Nou, ek weet, 2 Timothy 2:15, die vers sê dat ons moet studeer. Ja. Ons moet studeer, en toe ek tot bekeer was, het ek na een Bible College in Durban studeer vir 3 jaar, en dan toe ek na Nieu-Seeland gegaan het, ek het my onderwijs studies by een christelike universiteit gedoen. En ek het my postgraduate graad in educatie gekry, maar dit was van een christian universiteit. So het hulle christen universiteit in Nieu-Seeland? Ja, ja. Kan jy glo? Ja, daar was een, en dan my nagraad degree het ek van die universiteit in Sydney, Australië gekry. So, en nou, ek motiveer mense, dat as hulle tot bekeer is, dan hulle moet studie. Omdat die Bijbel sê in 2 Timothy 2:15, dat jy moet studie. Omdat die Heere, hy hou van dit, as jy studeer. Omdat mense kan sê, ja, ek is self studeer, maar ek sê, nee. Dan moet het fundament wees, ja. 2 Timotheus 2:15, baie mooi, hy sê, bestudeer die woord om jou voor God beproef te stel. Een werkman wat om nie skaam nie, maar wat die woord van waarheid recht snij. Hoeveel boeken het jy geskryf nou al? 3 of 4? Nee, ek omtrent, daar is 10. 10? 10 boeken, ja. Kan jy glo? My eerste werk, wat ek het gedoen in Nieu-Seeland, was by een plek wat is soos McDonald's genoem het. Dit is Burger King. En ek was nie een bestuurder of een directeur nie. Nee, ek moet die flora skoonmaak, die toilette skoonmaak, en dan moet ek die burgers maak. Maar voor ek die burgers gemaakt het, ek het my handen gewas. Alright? en wat ek sê is dat, en ek sê ons Suid-Afrikaanse mense, meeste van die tye is ons baie hoogmoedige mense. Ek sê ons, omdat, en ons sê nie, daar die werk is heel onder. Ek kan dit nie doen nie, dit is nie vir my nie. Om flora skoon te maak, om toilette skoon te maak, nee, dit is nie vir my nie. Maar dit is die eerste ding wat die Here moet met my sort out, toe ek na Nieu-Seeland gegaan het, met my hoogmoedigheid. En ek het geleer, dit maak nie saak wat die werk jy doen. Omdat enige werk wat jy doen dit vir die Here. Kolossene 3:23 sê, werk met al jou hart vir die Here, nie vir een man nie. Dis wonderlik. As jy so saamvat, het jy skryftalent al op school gehad? Ek was baie goed om te skryf met my opstel en brief, maar ek het baie goeie lief vir boeken. En hoe verkoop jou boeken? Ek kyk uit die aard van die saak met die boek soos oor die lewe van Pierre Spies. Hy is een nationale en lokale naam. So die boek verkoop, maar hoe verkoop ander boeken? En gewoonlik het die een boek maak vir jou deur oop. Ja, met Pierre se boek, ons is omtrent, ek denk 25,000-30,000 boeken is verkoop. Ons is daar. En met my boeken, my eerste boek, toe ek in die burgerplace gewerk het, Ek maak een grap en ek sê dat, ek het vir die burgers gebed, omdat ek het geweet dat ek was daar vir het doel. Misschien was daar mense hier, wat ken nie die Here nie. So ek het gebed en sê, Here, asjeblief sien die mense wat hierdie burgers hier. En ek sê, mense lach, maar misschien was hulle in Nieu-Seeland 12 jaar gelede en hulle het een burger geëet en een anointing gevoel. Misschien was dit een burger wat ek het gebed. En ek maak een grap, maar die waarheid was, dit was baie slechte tye. En ek het die Here gevra, Here, hoekom is ons hier in Nieu-Seeland? Dan het hy vir my hierdie woorde gegeen. I'm going to take you from the pit to the palace. Van die pit tot die paleis. Ek denk jy het so'n boek geskryf ook. En die woorde was die eerste woorde wat ek het geskryf. Dit was die titel van my eerste boek. From the pit to the palace. En ek het die Here gevra, wat beteken jy? Dan het hy vir my gesê,
dat wat ik heb voor Jozef gedaan, ik zal voor jou doen. En ons weet die story van Jozef, dat dit was zijn eigen broers wat hem in die put gegooid heeft. Maar hij heeft niet daar gebleven. Nie. En so dat, dit was mijn eerste boek. En ik heb daar die boek geschreven. Die voormalige All Blacks was groot vrienden van mij, Ronnie Clark en Inga Tuigmala. Ronnie heeft die voorwoord geschreven en Inga heeft die laatste woord. In dat boek heb ik omtrent 10.000 kopies verkoop. En dan heb ik mijn tweede boek geschreven, You Can. Dat boek is omtrent 8.000. En ik heb nu mijn boek voor mijn getuigenis geschreven. Van hoe ik het van een hindoe tot een christen gekomen ben. En die naam van dat boek is Born a Hindu, Die a Hindu. Met een vraagteken. En die naam van dat boek is bijna interessant. Omdat mensen vragen, hoe kom je dat boek genoemd. Je ziet, toen ik huis toe gekomen heb, die dag wat ik was tot bekeer. Moest met hem zo beginnen afsluiten. Zo, ik heb voor mijn ma heeft voor mij, ik heb voor mijn ma gezegd, ma, ik is nu tot bekeer. En zij was bij kwaad. En zij heeft voor mij een vinger in mijn gezicht gezet. En zei, je is born a Hindu, je will die a Hindu. Tot ons mekaar weer op je programma ontmoeten, Jere Sien.